Watter een van die volgende toon die produkte vir die reaksie van oksaalsuur met natriumhidroksied? Die korrekte antwoord is C. Natriumoksalaat en water. Ons begin met oksaalsuur. Oksaalsuur is H2C2O4. Dit word ook soms geskryf as COOH met 'n 2. Eersgenoemde is seker meer aanvaarbaar in chemie, maar beide word gebruik. Nou wat gebeur in hierdie reaksie? Een oksaalsuurmolekuule gaan met 2 natriumhidroksied formule-eenhede reageer. Onthou net, die oksaalsuur is 'n molekuule kovalente bindings, maar die natriumhidroksied is 'n ioniese binding, so ons praat nie van 'n natriumhidroksied molekuule nie, ons praat wel van 'n natriumhidroksied formule-eenheid. Nou wat gebeur hier? Die waterstof-ioon en hierdie waterstof-ioon gaan reageer met die hidroksied van die natriumhidroksied. En dan vorm daar uit die aard van die saak 'n watermolekuule en 'n tweede watermolekuule. En dit laat ons dan met 'n natrium-ioon en 'n tweede natrium-ioon. En daardie natrium-ione gaan reageer met die oksalaat-ioon en dan gaan daar op die eind van die dag 'n natriumoksalaat-sout vorm. En die gebalanseerde reaksie kan jy sien, dit is 1 mol oksaalsuur wat reageer met 2 mol natriumhidroksied. Daar vorm natriumoksalaat en 2 mol water. So die korrekte antwoord is B, naamlik natriumoksalaat en water. As jy hom volledig gaan uitskryf, natuurlik is daar 2 mol water wat vorm en weer eens, daar is 'n wisselvorm waarin natriumoksalaat geskryf kan word.